Ek is te bang om te vra. Ek sal ook bang wees as ek jy is. Julle, dit is laboratoriumdag en ek is op 'n mission. So ek en Poppetjie Man het nou die nuwe snotpot konkoksie. Lerato kom wys hulle, dit is die nuwe snotpot konkoksie. Ons gaan hom noem Snotpot XS, Snotpot Extra Strong. So die van julle wat dink hy's 'n kinder op skool was 'n mors van tyd, dit was nie, want ek is goed met 'n klitser. Ek wil vir julle wys hoe hy werk. Ek het hom sterker gemaak. Dit word nou winter, almal het sinus, almal is allergies, die snotmonster in die kleuterskool begin weer. En waar die snotkit altyd in twee parte was, het ek besluit om geld te spaar in hierdie ekonomiese tye en vir ons slegs een te maak. So wat ek nou gedoen het is, jy kry gewoonlik jou snotpot in die klein 15 gram potjie wat jy dan nou gebruik en dan gaan ek julle nou wys hoe grou jy jou neus. Maar omdat my kliënte glo by dit, sweer by dit, dit gebruik as dit is baie beter as niks. Hulle dit aan die kindertjies se borsies en onder die voetjies smeer en dan nou ook in die neusies sit, het ek nou die family size groter pot. Die hele bymekaar gesit hierso met hierdie verskriklike oulike lepeltjie dingetjie, want almal kan nie hulle vingers in die snotpot sit nie. Dit is kieme en dit is nie goed nie. So jy kry jou skoopie saam as jy jou familiegrootte koop en dan as jy nou te skaam en bang en gegril is om in jou eie neus te grou, dan kan jy nou maar as jy wil 'n oorpluisie gebruik, maar die van ons wat weet waaroor die snotkit of die snotpot regtig gaan, weet dat sissietjie en boetjie grou al klaar in hulle neus en hoe gaan ons die snotmonster hierdie winter in toom hou? Op die volgende manier. So ek het nou gegaan en ek het nou 'n vars, wat is batch in Afrikaans? Hulle gaan nou weer 'n broeke dinges oor ek Engels praat. So ek het nou 'n vars konkoksie snotpot XS gemaak. En nou verdeel jy jou, hy kom by die huis aan hier of in jou groot potjie met jou dingetjie of in jou klein potjie vir jou handsak en vir jouself. En die rede vir die snotpot is om te help dat die neuse ophou loop en ook as jy travel of jy ry bus of jy gaan op die vliegtuig of jy gaan oor see en jy ry in die kar saam ander of in die taxi of wat ook al, dan moet jy jou neus seël en jy moet hierdie fantastiese konkoksie wat kan gebruik word as Vicks, kan jy nou aan die bors en aan die longetjies en onder die voetjies tot veilig vir jou kinders en jou baba. Maar die groot geheim van die snotpot is, jy moet hom letterlik binne in jou neus druk. So ouma Rali gaan nou een vat vir die span. En dan gaan ek vir julle wys, jy vat letterlik 'n halwe ertjie en jy druk hom so diep in jou neus as wat jy kan. En jy seël die binnekant van die neus. En dan as jy klaar is, vat jy dit wat oorbly en jy smeer dit en seël die neusholte sodat wanneer jy inasem, die lugversorger, die stof, die allergene hier vassit aan hierdie snollies en dan as dit in jou neus ingaan, dan word jy nie siek nie. Dit maak jou neus dadelik oop. Dit laat die goggos uitkom, die gorrot uitkom en dit laat die snotmonster wraggies weggaan en dan bly jy as die maal 10 jaar jonger, want jy hoef nie die hele tyd met 'n tissue agter hulle aan te loop nie. So ek het dit vir ons makliker gemaak. 2 in 1. Gebruik jou snotpot XS, dis 'n sterker een en vertel my wat julle dink. Ek gaan nou dadelik vir Moedersdag vir almal in my huis 'n Makuru groot enetjie doen en dan gaan ons almal saam in ons neuse grou en delf vir diamante.